Hey, Geert. Ek kom met, as jy eers weer begin met die heger, dan gee jy my swak stres. Wat is dit nou? 1982 toe kuier ek saam met die big boys, toe sê ek a big girl. Wat was die 1982 toch? Nou 1950 toe kuier ek met die Heerse manne, toe sê ek die Heerse vrou. Was jy al ooit die Heerse vrou? Ken jy wat is dit om te bid? Kan jy bid? Jacobet, jy was nooit die Heerse vrou nie, jy drank jou net dronk. 22 is ek seker wat? Met die Temple Boys. So, ek is a temple girl. Luister gauw, kan jy die kerk toebring? Ja, jy ma, het maak die temple boys by die kerk. Al veel jippe. Is die hulle wat? Kree hulle, en is die sê vir my wil hee. Is die hulle wat? Al op jou lippe. Al op jou jippe. Is die hulle wat vir die ding sing, die building up the temple? Nou, wat is building up the temple? Die worm is wat sing ek. Wat sing jy? Kree hulle, en is die sê vir my wil hee. Al op jou jippe. Al op jou lippe. So jy is a kar. Oh. So jy is a kar. Is dit met Linda se kreebord vir jou? Is jy lille God by die 17 na week? Kree jy Linda se sê vir my wil hee. Al op jou lippe. Nonsense. Al op jou lippe. Kree jy Linda se sê vir my wil hee. Geen kennis.